Goeiedag, baie welkom by Sielskos. Baie dankie vir almal wat ons op die kanaal ondersteun. Ek vra as jy nog nie subscribe het nie, subscribe asseblief. Ons wil hê jy moet elke week die video's ontvang. Jy sal ook 'n boodskap kry op jou YouTube dat daar 'n nuwe video is. Ek wil vlugtig met julle 'n skrif deel. Daniël 6 vers 21 tot en met 24. Toe hy naby die leeukuil kom, het hy angstig na Daniël geroep en vir hom gevra: Daniël, dienaar van die lewende God, was jou God wat jy met soveel volharding dien in staat om jou van die leeu's te red? Toe antwoord Daniël: mag die koning baie lank lewe. My God het sy engel gestuur om die bekke van die leeu's toe te sluit, sodat hulle my niks kon aandoen nie, want hy het bevind dat ek nie teen hom oortree het nie. Ook teenoor u het ek niks verkeerds gedoen nie, u majesteit. Die koning was baie bly en het beveel dat Daniël uit die leeukuil gehaal moes word. Daniël uit die leeukuil gehaal is, was daar geen letsel aan hom nie, omdat hy op sy God vertrou het. Wat 'n groot voorbeeld vir ons. Daniël het op sy God vertrou. Ons moet op die Skepper vertrou, die hemelse Vader. Dit is wat ons uit hier moet vat. En wat vir my mooi is, soos ek hierdie skrif gelees het, is, hy het ook nie verkeerd teenoor die koning gedoen nie. Die koning was nie reg teenoor hom nie, wat die koning gedoen het, was nie reg nie. Die persoon het, Daniël het net gestaan vir wat hy geglo het, en wat hy geglo het is reg. Hy het nagevolge, hy het harde tye gekry as gevolg van dit, maar hy het nog steeds op God vertrou. Hy was nie kwaad vir God nie, hy was nie kwaad vir die koning nie, want hy het geweet wie is die God wat hy aanbid, 'n lewendige God. So kyk na hierdie skrif, vat dit saam met jou, sit dit binne in jou hart, en onthou, staan vir wat reg is, staan vir God se woord. Die Here sal die res doen, so ons moet net vertrou op hom, ons moet net in sy woord staan. So ja, ons almal ken Daniël se verhaal, hoe hy gestaan het vir die Here, hoe hy gebid het, hoe hy die leeukuil oorleef het, want hy het geweet, hy is besig met 'n lewendige God. So ja, leef daai voorbeeld ook soos wat Daniël het. Leef daai voorbeeld van geregtigheid, om nie ander te benadeel nie, maar om net die Here se teenwoordigheid in jou lewe te aktiveer, net om die Here toe te laat, om daai verskil in jou te maak. So ja, ek wil net vir julle 'n kort boodskap los. Staan sterk in die Here, staan sterk in jou geloof soos Daniël het, en wees lief vir die wat jou benadeel. Wees goedgesind met die wat sleggesind is met jou. Baie dankie julle, en 'n mooi week verder.